In hierdie ochtend lees ons saam Johannes, hoofstuk 16. Johannes 16 vanaf vers 23. Maar voor ons lees, kom ons buig die hoofde voor die Here. Dierbare Here Jesus, baie dankie dan vir die voorreg wat ons vanmôre kan hê om u te kan ken en u heerlikheid en u krag en u opstanding en u kruis te kan herdenk. Here, ons is hier saam op die sondagoggende nie omdat ons onder die wet is om op die saterdag by mekaar te kom nie, want dit was 'n teken tussen die volk en die Here. Maar die sondag is 'n teken tussen die kerk en Christus. Here, is van hier dan dat ons verlang u koms en u heerlikheid. Ons as gemeente nader vanmôre u troon. Here, u weet die gejaag van die week. Here, u weet elkeen wat hier sit se begeerte, se probleem, se hoop, se liefde. Here, u weet alles. Die Bybel sê selfs die hare op ons hoof is allemaal getel. Here Jesus, u weet, ons sit soms hier met gevoelens, met seer hart, met omstandighede, bekommernis. Ons weet dalk nie waar die finansies vandaan gaan kom of wat ons gaan doen by die werk of hoe dit gaan in die huwelik. Here, ek sien 'n geweldige aanslag van die Satan op die huwelike in die tyd waarin ons lewe. Here, ek dink aan die wêreld wat in 'n chaotiese toestand is. 'n Wêreld wat agteruit gaan. 'n Wêreld wat God nodig het. En ons kom bid vanmôre, Here, dat U vir ons die hoop en die vertroosting sal gee. Dat die kinders van die Here sal anders lyk en wees en is en optree en praat as die wêreld. Sodat die wêreld sal begeer dit wat kinders van die Here het. En ook hulle lewe oorgee aan koning Jesus. Ons bid vanmôre vir hulle wat siek is. Here, u het die lys gehoor soos dit afgelees is. U weet van elkeen wat siek is, u weet van elkeen wat u nodig het. Here, ek, hier is net die sieke lys, maar ek wonder as ons die lys moet saamstel van ons geliefdes, van ons ouers of ons kinders, of ons kleinkinders wat nog ongereid is, hoe groot sou ons lysie voor gewees het, vir wie ons moes bid. Here, u koms is so naby, en soveel leef nog in hulle sonde, en geniet hulle sonde, want dis mos lekker. Maar ek kom bid vanmôre, Here, in besonder vir siele, dat u sal kom stilstaan en werk, en doen soos net u kan. Onbiddelike Here Jesus, luister asseblief vanmôre na u woord en brand u woord in ons harte vas, sodat ons teen u nie sal sondig nie. Ons het u lief, Here Jesus, omdat u ons eerste lief gehad het. Baie dankie nou dat ons kan stil raak. Open u woord, want die opening van u woord bring lig. Amen. Johannes hoofstuk 16 vanaf vers 22. Lees ons die volgende saam. Julle dan ook nou droefheid, maar ek sal julle weer sien. En julle hart sal bly word. Niemand neem julle blydskap van julle weg nie. En in daardie dag sal julle in my naam niks vra nie. Voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra, in my naam sal hy julle gee. Tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Bid, en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. Hierdie dinge het ek deur gelykenisse tot julle gespreek, maar daar kom 'n uur
wanneer ek nie meer dier gelykenisse tot julle sal spreek nie, maar julle openlik van die Vader sal vertel, en daar die dag sal julle in my naam bid, en ek sal nie vir julle, en ek sê nie vir julle, dat ek die Vader aangaande julle sal vra nie. Van die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad het en geglo het, dat ek van God uitgegaan het. Ek het van die Vader uitgegaan en in die wereld gekom, weer verlaat ek die wereld en gaan na my Vader. Sy disciples sê vir hom, kyk, nou spreek u ronduit en gebruik nie, geen gelykenis nie. Nou weet ons dat, nou weet ons dat u alles weet en nie nodig het om iemand iets te vra nie. Daarom glo ons dat u van God uitgegaan het. Jesus antwoord, glo julle nou? Kyk, die uur kom en het nou gekom dat julle uit mekaar gejaag sal word, elkeen na sy eie toe, en my alleen sal laat, toch is ek nie alleen nie, omdat die Vader met my is. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Net tot sover dan uit die woord van die Here. Ek lees weer vir u vers 33. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Ek wil dan met julle praat oor hoop in 'n hopelose tydperk. Hoop in 'n hopelose tydperk. Die Here Jesus moedig hulle aan met hierdie woorde. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Hou goeie moed. Hoop op iets. En ons gaan vanmôre daarna kyk, waarop moet ons hoop? Mense sê dit baie keer vir mekaar. Hou moed. Sterkte. Ek bid vir jou. En beteken daar die woorde eintlik enigiets? Ja, dit sê vir jou die persoon dink daarom aan jou, maar daar die woorde wat hy gespreek het, kan niks aan jou saligheid, kan niks aan jou omstandighede doen nie. Dit is maar as te ware leefwoorde, as dit uit die mond van 'n mens uitkom. Maar hier kom dit nie uit die mond van 'n mens nie. Hier die woord van Jesus staan, wat Jesus echter gebruik, staan bekend as 'n woordjie met die naam van Mashal. Mashal, wat beteken dat hier die woord van die Here Jesus is vooraf bedink. Fyn bepeins. Met die Here Jesus se wysheid en kennis en alomteenwoordigheid en almag van die verlede, die Here en die toekoms, maak hy 'n uitspraak waarby hy kan staan, waarby hy nie kan lieg nie. Daarom dat wanneer die Here Jesus sê, hou goeie moed, dan is dit nie net leefwoorde nie, dit is krag wat hy spreek. Hou goeie moed met die verlede in gedagte, ek het die wêreld reeds oorwin. Wanneer hy praat van die wêreld, praat hy van 'n bose, sataniese systeem van die Satan, om die kind van die Here van hom af weg te trek. En nou kom die Here Jesus en hy sê, ek het die Satan reeds oorwin, ek het hom klaar uitgetrek. Maar dit kan nie wees nie, want ons sit hier met 'n probleem. Die Here Jesus sê, ek het die Satan klaar oorwin, ek het die wêreld klaar oorwin. Waar oorwin die Here Jesus die wêreld? Aan die kruis. Nou hierdie uitlating, of hierdie gedeelte wat ons nou gelees het, het plaasgevind donderdag aand.
voor die kruisiging van vrijdagmiddag. En die woord waar die Jezus hier gebruik is, ek het die wereld, ek het verlede tyd die wereld klaar oorwin. So die Heere Jesus in sy raad en in sy volheid sê, dat van die grondlegging van die wereld af, voordat hier die wereld gemaakt is, het hy klaar alles uiteengesit. Hy praat van beheer wat hy het. Wanneer jy een rader beheer karretjie die kinders, dan stuur jy daar die karretjie waar jy om wil. Jy het volle mag oor hom, dis hoekom ek hou nie van een paard nie. Ek wil nie paard rein nie, ek het 2 keer paard gery, ek sal my leven nooit weer een paard rein nie, want hulle het hulle eie wil. Ek kan hom nie beheer nie. En net so vandag, hier die wereld, is uit beheer uit. En ons kan dit nie beheer nie, maar die goeie vanmôre is, daar is iemand wat hier die uitspraak gemaakt het, wat gesê het, hou julle kinders van die Here goeie moed, want ek het die wereld reeds oorwin. As Jesus dit sê, sê hy dit vir sy kinders, vir die gereedes, vir die wedergeborenes, vir die gewastes, vir die verlostes, sê hy, hou goeie moed, hy sê dit nie vir die wereld nie, hy sê dit nie vir die een wat die Here Jesus se bloed vertrap nie, hy sê dit vir die kind van die Here, kind van die Here vanmôre, hou goeie moed, want ek hier die wereld oorwin, klaar, ons is net nog nie daar aan die einde nie, hy skryf vir ons openbaring, om vir ons te vertel wat gaan gebeur, binnen in sy raadsplan, op so'n mate wat hy in beheer is, en die Satan weet klaar, hy gaan verloor, kan jy dink, jy stap in 'n oorlog in, met voorkennis, dat jy weet, jy gaan verloor, dis wat die Satan tans doen, met voorkennis, stap die Satan, want hy die woord ook, weet hy gaan verloor, maar steeds probeer hy. Hierdie woord, hou goeie moed staan in die imperatief, wat beteken, dit is van kardinale belang. Die woord is een woord, wat net die Here Jesus gebruik. Niemand anders gebruik hierdie woord in die Bybel nie. Wat vir ons sê, niemand het die mag, die reg, die krag om een woord soos hierdie te gebruik nie. Hou goeie moed, want ek het die wereld oorwin. Wanneer die Here Jesus dit sê, het hy 3 goed in gedagtes. En dit lees ons in 1 Korintiërs 13. Daar is 3 goed wat belangrik is. Geloof, hoop en liefde. So wanneer die Here Jesus dan hierdie uitspraak maak en sê, hou goeie moed, ek hier die wereld oorwin, sê dit met daar die 3 in gedagte. In die eerste plek, as gevolg van sy liefde, en ons liefde vir hom, kan hy vir ons sê, hou goeie moed. Want hy het ons lief, gaan jy iets slegs oor jou kind, ek denk aan die Here Jesus, wat die vraag vra en sê, as 'n kind vir sy pa vra vir hom 'n brood, sal hy hom 'n stuk klip gee? Of een vis vra en sal hom 'n stuk slang gee? Nee, want die Here het ons lief. Hoekom sê die Here vir ons, hou goeie moed, ek hier die wereld oorwin, want hy het jou lief, kind van die Here. Weet jy, jy kan bevraagteken of jou vrou of jou man of jou kinders jou lief het. Jy kan bevraagteken of ek jou lief het, maar jy kan nie bevraagteken of die Here Jesus jou lief het nie. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun gegee het. Verstaan jy dit? Daarom, uit daar die context sê hy dit, verder die tweede punt is sê, as gevolg van sy getrouheid en sy betroubaarheid, is die Here Jesus getrou? Ja, hy is op grond van sy getrouheid, kan hy vir ons sê, hou goeie moed, ek hierdie wereld oorwin, want ek is getrou en ek is betroubaar. Vertrou my as ek vir julle sê, ek hierdie wereld oorwin. Vertroue is geloof. Vertrou jy dat die Here Jesus in beheer is? Nou wil ek dalk net die begin van die vers lees vir u.
Dit ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê. In die verdrukking bewys God sy vertroue. Ek wil vir u sê, wanneer dit goed gaan, het ons nie altyd sy vertroue nodig nie. Maar wanneer dit sleg gaan, en verdrukking, en benauwdheid, dan het ons sy vertroue bitter nodig, om daaraan vast te hou. En aan die derde plek is, as gevolg van die hoop in hom, dat hy ten volle in beheer is, kan ons hierdie woord aanvaar as woord van God. In hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek hierdie wêreld reeds oorwin. Ek hierdie wêreld klaar oorwin, daarom is daar hoop. 1 Korintiërs 13 vers 13. Nou bly geloof, hoop en liefde oor. Vers 27 praat van die liefde en die geloof van ons geleese gedeelte. Vers 27 sê, want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief het, en geglo het. Hoor jy? Hier praat hy van die liefde, en hy praat van die geloof, en dan dat ek van God uitgegaan het. Daar die woordjie uitgegaan is baie belangrik. As jy sien, sal daar die woordjie staan, in vers 27, staan die woordjie uitgegaan. Jy kan dit maar omkring. In vers 27 en 28 staan hierdie woordjie uitgegaan. In vers 30, die laaste woordjie in daardie vers, daarom glo ons dat jy van God uitgegaan het. Een baie belangrike woord. Met ander woorde, wie is Jesus? Is Jesus God self? Die nieuwe vertaling sê dat Jesus het van God af gekom. Beteken dit dieselfde? As ek vir julle sê, ek het van Pretoria af gekom, en dat ek, of ek sê, ek het uit Pretoria uitgegaan, is dit dieselfde. Die Heer Jesus sê nie, ek het van God af gekom nie, dat hy net gestuur is van God nie. Hy sê, ek het van God uitgegaan. En daarom is hy ook God. Julle sal baie hoor in die tyd waarin ons lewe, dat daar word uitsprake gemaak om te sê dat dis 'n valsheid, Jesus is nie God nie. As Jesus nie God is nie, waarom sê hy dan, ek het van God uitgegaan, en daarom dan dat sy woorde krag het. Vers 33 sê hy, ek het in die verlede tyd, ek het klaar die wêreld oorwin. Alles waarmee jy te doen gaan kry, alles wat jy oor jou pad gaan kom, wat jou gaan seer maak, wat jou gaan bly maak, wat jou gaan hoop gee, is dit wat die Here Jesus klaar bewerk het. Waar? Daar aan die kruis. Maar dit kom nog. Nee, hy het klaar afgehandel. Voor die grondlegging van die wêreld is hy klaar gekruisig vir alles wat gaan gebeur. Matteus 25 vers 34 sê, kom julle geseëndes van die Vader, beërf die koninkryk van die hemel, wat van die grondlegging van die wêreld af vir julle berei is. Met ander woorde, God het daardie beheer om te weet wat gaan gebeur. Nie net te weet nie, maar om dinge te stuur in sekere rigting. Hy sê op 'n stadium oor konings, hy sê, in my lê die mag om konings se hart soos water te lei waarin ek het verlei. Voor die grondlegging van die wêreld het hy besluit om die wêreld te oorwin. So waaroor gaan hoop? Hoop gaan oor om te hoop dat iets sal beter gaan. Maar is dit nodig om te hoop as jy die einde reeds ken? Nie regtig nodig om te hoop nie, want dit is so vas. Kind van die Here hoop, maar ek wil vir jou sê, kind van die Here, jy hoef meer as net te hoop, jy kan weet, vas wees oor die toekoms
wat gaan gebeur. Hoop gaan oor die feit dat Jesus die mag in sy hand het. Die wereld denk vandag, die nieuwe wereld, orde en alles wat daarmee gepaard gaan, denk, hulle het die mag in die hand. Die roepers en baie ander denk, hulle het die mag in die hand en hulle het nie. Maar Jesus het die mag in sy hand. En daarom kan ons vanmorgen hoop hê. Hy skryf Openbaring, hy skryf die einde. Hoe kan hy die einde skryf? Het het nog nie gebeur nie. Want hy is in beheer. Nou, hulle verstaan het hier nie. Hier, hierdie disciples verstaan het nie. Here, hoe kan u sê, u klaar die prijs betaal, hoe kan u sê al hierdie dinge, as u kan lees hoofstuk 16 vers 12. Sê vir die disciples, disciples, geliefdes, ek het nog so baie om vir julle te sê. Ek het nog so baie dinge om aan julle te sê, maar julle kan dit nie nou dra nie. Kan jy dink die Here kom by jou en sê, ek het soveel om vir jou te sê. Als iets wat in my hart brand, wat ek graag hier vir jou wil leer, maar ek kan het nie vir jou sê nie, want jy kan het nog nie dra nie. Is hartseer, nie? Die Here wil partij keer vir ons iets leer, dieper gaan. Maar ons is nie geestelik op die plek waar hy dit met ons kan deurgaan, nie. Vers 23. Begin hy dan met sy redenering in daar die dag. Daar gaan hy dag aanbreek, een uur aanbreek, in daar die dag. Vers 25. Hier die ding het ek aan julle deur gelykenisse tot julle gespreek, maar daar kom een uur. Vers 26. In daar die dag. Hy praat van een tydperk wat gaan aanbreek. En daar die tydperk is die uitstorting van die Heilige Gees. Van die uitstorting van die Heilige Gees af regdeur tot op met die wegraping. Praat die Here Jesus nou van hier die 2021 jaar waarin ons nou leef. En hy sê dat ons in hier die tydperk gaan moet op hom hoop. Want sonder hom is daar geen hoop nie. Jesus maak bekend dat hy weg gaan gaan. As u lees hoofstuk 13 vers 35 vers 36 Simon Petrus sê vir hom, Here, waar gaan u heen? Here, ons het dan op u gehoop dat u by ons gaan bly en dat u ons gaan regeer. En nou kom die Here Jesus en hy sê vir hulle, ek gaan weg. Nou vra Petrus, Here, maar waarheen gaan u? Hoekom kan ons u nie nou volg nie? Hoekom kan ons u nie nou dien nie? En die Here sê, jylle kan my dien, maar jylle kan nie saam met my gaan nie. Waar ek gaan na my vader toe. So die Here Jesus sê vir hulle, hy gaan weg. En hulle het hier die hoop op hom gehad. En nou ewe skielik is hulle hopeloos. Dit werk nie uit nie. Want hy gaan ons nou los. En nou van hoofstuk 14 tot 16 is die drie hoofstukke wat kinders van die Here moet lees. Hoekom? Want het gaan oor die Heilige Gees. Die een wat tans in ons leef in die plek van Jesus. Die Heilige Gees wat ook genoem word in hierdie gedeeltes, die trooster. Hy sê, ek sal die trooster na julle stuur, en hy sal julle lei in die volle waarheid. Is reg, ek gaan weg, maar ek kom weer. Daarom sê vir hulle, julle moet hoop het, dat ek weer gaan kom. Verder sien ons, die wegbereider tot die hoop. In vers 24 sê, tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Tot hiertoe het julle gebid in die naam van Yeshua. Tot hiertoe het julle gebid in die naam van Yahweh. Tot hiertoe het julle gebid in die naam van Adonai. Maar nou sê die Here Jesus, van nou af sal julle in 'n ander naam bid. Ons lees dit hier in vers 26. En daar die dag sal julle in my naam bid. Wie is dit wat hier aan die woord is? Jesus.
Hij zei, hij is aan die woord. En hij zei, jullie kon eindelijk niet direct naar God toe gaan, het niet. Jullie moest jullie sondes voor die hoofpriester gee, en die hoofpriester moest dan een keer een jaar voor jullie sondes verzoening bewerk het. Maar van nou af hoef jullie niet meer nie. Die hoop is uitgekoop, zodat u kind van die Here, deur die Here Jesus tot God kan gaan. Die weg is berei. Ik weet niet of ons aldag hier die punt besef nie, dat die voorhangsel moest geskeer word. Zodat die allerheiligste oop en bloot kon wees. Zodat kinders van die Here tot binnen in die hemel in kan bid en kan wees waar God is. Nou al in hierdie lewe in verhouding met God kan wees. Tot hier toe het julle gehoop op die priesters. Een keer jaar, maar nou sal julle deur my bid. Ek is die middelaar. Vers 26, baie belangrijk. Julle sal in my naam bid. Ek weet die, onze Vader sê, onze Vader. In die begin het die Here Jesus hulle so geleer bid. Maar die aand voor sy dood, toe sê vir hulle, van nou af, sal julle in my naam bid. Daarom is Jesus die soetste naam vir 'n kind van die Here. Want ons bid tot God deur die Seun. So gebruik daar die voorreg. Hy het klaar die weg berei, sodat ons dan tot God kan gaan. Dan sê hy verder, omdat julle glo in my, kan julle hoop hê, vers 27 en 30. Van die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad het, en geglo het, dat ek van die Vader uitgegaan het. Omdat julle my glo, kan julle hoop in my standvastig wees. Staan nou stil by vers 33. Jesus se laaste woorde, voordat hy bid, en in gevangene geneem word. Sy laaste woorde is, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê. Maar hou goeie moed, ek hierdie wêreld oorwin. Nou wanneer jy geloof, hoop en liefde het, dan het jy vrede en blydskap volgens die vorige gedeeltes. Nou vraag ons, wat is hoop? Op wat hoop ons? Lieve vrienden, ons hoop dat het sal beter gaan, stem jy saam. Ons hoop dat daar iewers sal uitkoms kom. Ons hoop dat ons suksesvol sal wees. Ons het begeertes. En ons wens partykeer ons kan Aladdin se genie lamp in die hande kry om hom ook 'n bietjie te vryf. En die genie daar uitkom en vir jou ook 'n wish of 2G, 'n wens of 2G. Laat my so dink aan daardie ou wat die lamp is, die verhaal wat gaan oor hy het 'n lamp opgetel en toe hy hom skoon vryf toe kom daar 'n genie uit. En hierdie genie vraag vir hom, ek is die genie, wat wil jy hê? Jy het een kans om 'n vraag te vra, en dit wat jy wil hê, sal jy kry. En hy sê, is reg, ek beweeg baie van Afrika na Amerika, en ek het nodig om 'n dubbelpad van Afrika tot in Amerika. So ek vraag vir jou, genie, geef my een dubbelpad. Regdeur van Afrika tot in Amerika, dat ek daarin kan reis, want ek hou nie van vlieg nie. En die genie sê vir hom, tjoh, dit is bietjie moeilik een. So lang pad, so ver pad, so groot pad, is bietjie moeilik. Hy vraag jy nie een ander wens, en hy sê ja. My tweede wens wat ek het is,
om my vrou te verstaan. Toe sê die genie vir hom, hoeveel bane soek hier die pad? Ons het begeertes wat ons drijf, en in sekere richting, ons het hoop en begeertes, en wat is die drijfveer van jou hoop, lieve vrienden? Hebreërs 11 vers 1 sê, geloof dan is een vaste vertrouwen voor die dingen waarop jij hoop. Is daar iets vanmorgen waarop jij hoop? Wat jij sê, ach Heere, ek wens dit. Als ik voor jou elke keer een geleentheid sou gee om te kan sê wat jij wens, zal het in die volgende wees, ons hoop, ek hoop vir huis, ek hoop vir huwelik, ek hoop vir kinders, ek hoop dat iets my sal bevredig. Die Engelse woord wat gebruikt wordt is die woord consume, dat daar is sekere goed wat jou consume, een gedachte in jou hart, as jy net die een ding kan kry, jy hoop so op daar die een ding, en dit consume jou, dit vat jou oor, jou denken, jou leven. As jy bijvoorbeeld een huis soek, dan vat het jou gedagtes oor, dat jy hoop so op een huis, en jy doen alles in jou vermoë om daar die huis te kan kry. Werk daarvoor, en dit consume jou, dit vat jou oor. Nou, volgens die woord van die Heere het die mens oor die algemeen twee goed wat in hy hoop. Twee goed wat hy hoop. Een vleeslike ding en een geestelike ding. So jy moet bekeer in jy gemoeder uitwerk, wat is jou vleeslike ding wat jy graag wil hê? Is het huis, die kar, is het huwelik, is het kind? Wat is dit wat jy wil hê? Maar geestelik is daar iets wat in jou hart behoort te wees, kind van die Heere. Iets waarop jy moet hoop. Iets wat jy begeer. Iets wat jy moet consume. Iets wat jy moet verlang. En wat is dit? Partykeer dan wen die vlees en nie die gees nie. Dan bedink ons net vleeslike dinge en ons vergeet van al die geestelike dinge. En die Heere sê, bedink die dinge wat waar is, daarbo is. Bedink dit, hoop op dit, begeer dit. So sommige hoop op huis, kar, al hierdie goed, en ander hoop weer op, om sonde af te lê, om die Heere Jesus te, om nader aan die Heere Jesus te kom, om van die Heere Jesus te getuig, dis die geestelike kant. Ach, en gee my net Jesus, gee my net meer van Jesus. Vers 33 sê, in hierdie wereld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie, moet ek hierdie wereld oorwin. Met ander woorde, ons leef nie vir hierdie wereld, nie, ons leef vir 'n ander wereld. Vers 32 sê vir hulle, kyk, die uur het gekom, julle gaan uit mekaar gejaag geword, en ek sal alleen staan, ek is toch nie alleen nie, my vader is met my. Maar hy sê vir hulle, ek het hier die wereld oorwin, so dat julle nie hoef te hoop op hier die wereld nie, maar dat julle sal hoop op die lewe hierna. Weet jy, lieve vrienden, ons hoop oor die algemeen is so klein en gebrekkig, dat ons hoop net vir hier die lewe. In 1 Korintiërs 15 vers 19 staan daar, as ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, is ons die ellendigste van alle mense. Hy sê, ons kan nie hoop vir hierdie lewe nie. Ons hoop, ons wil ons tentpenne baie diep inslaan in hierdie lewe in. Hoeveel mense is daar wat nie wil sterf nie, en hulle beklei daarteen, en hulle stry daarteen, en hulle gee alles en doen alles om nie te sterf nie, want hulle tentpenne is so diep in hier die lewe ingeslaan, en hulle kan nie hoop op die lewe hierna nie. Hulle loop net in hier die lewe, en as hulle kan, sal hulle 1000 jaar oud wil word, want hier die lewe is die lewe, maar hier die lewe is nie die lewe nie, die lewe is hierna.
sal ons op die Here hoop. Volgens hierdie vers, vers 33, in hierdie wereld sal jylle verdrukking hê. So wanneer die verdrukking daar is, lieve vriende, dan moet jy hoop op die Here. As iemand die Bybel by jy het, kan jy saam met my blaai na Job toe. Net voor Psalms. Job 13. Jylle ken Job se lewe. Jylle weet wat het met Job gebeur. Dat die Here het toegelaat. So was die Here in beheer. Ten volle in beheer. Die Here laat toe. Dat sekere goeders oor Job kom. En Job verloor alles. In 'n kwestie van 2 dae. Verloor hy alles. En dan begin hier die worsteling. Hoekom gaan dit so swaar met my? Wat het ek gedoen? Is dit my skuld? En dan het hy 3 vriende. En sy een vriend vir hom sê, nee wat, jy het sonde in jou lewe. Terwyl dit nie so was nie. Die ander een sê, nee wat, as jy die Here gaan dien, dan gaan dit net goed gaan met jou. 'N voorspoedsteologie. En die ander een, Elifas, praat vanuit sy ervaring en sê, nee wat, sy ervaring het hom geleer. Die skuld lê by jou, dat het so gaan. En al 3 van hulle was verkeerd, want dit was God wat in beheer is, en bezig was met 'n doel en 'n plan. En nou sê Job, in 13 vers 15, kyk, al wil hy my ombring, ek hoop op hom. En sal toch my wandel voor sy aangesig bepleit. Kyk, dat 'n man op so 'n punt kan kom waar hy sê, al wil die Here my ombring, al is dit die Here wat my wil vernietig, dan sal ek op hom hoop. Staan nie. En ek sal toch my saak, my wandel voor hom bepleit. So al is dit die Here die een, wat besig is om my te skaaf, sal ek steeds op hom hoop. Al is hy die een wat goed toelaat oor my lewe, dan sal ek steeds op hom hoop. Want ek gaan so ver om te sê, buiten hom het ek niks. En buiten hom begeer ek ook niks nie. Verdrukking. Daar kom sware tye, liewe vriende. Ons hoop, menslikerwys, is dat dit moet beter gaan. Die Bybelse grond van hoop is, dat julle oog op Jesus sal wees, wanneer dit slegter gaan. Verstaan julle hoe ver verskil ons hoop met Godse hoop? Ons hoop is, dat het sal beter gaan, dat het sal goed gaan. Die Here se gedagte van hoop is, dat hoe slegter dit gaan, julle meer op my sal hoop. In hierdie hopelose tyd, is daar soveel wat hoop het, dat het sal beter gaan. Daar is 'n lied wat gesing word, this world is not my own, I'm just passing through. Hierdie plek is nie my huis nie. Ek sal pad na my ewige tuiste, en ek het hoop daarop, om daar by hom te wees, met die wete dat Jesus in die begin ten volle beheer was, en tot vandag toe volle beheer sal wees, tot aan die einde toe. So in hierdie lewe sal ons verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het klaar oorwin, die 3de gedagte, laaste gedagte. Waarop moet ons hoop? Waarop moet ons hoop? Hy sê, hou goeie moed, want wie het alles oorwin?
ek het. Die Heere Jesus sê, ek het klaar alles oorwin. So waarop moet ons hoop in hierdie tyd wat het dalk erg gaan en zwaar gaan en dalk zwaarder gaan. Of jy gaan hier uitstap en jy sê, man, ek gaan aanhou bly hoop dat het moet beter gaan. Of jy gaan sê, ek gaan aanhou bly hoop, maak nie saak wat die omstandighede nie, ek gaan net my oog onverdeeld op Jesus hou. Ek gaan hoop wat hy wil hê. En al moet hy my verteer, dan hoop ek nog steeds op hom, want hy is my enigste hoop en my troos. Hy sê jou goeie moed vir sy kinders. As jy vanmôre hier sit en jy is ongered, jy is nie weergeboorte nie, gebore nie, jy is nie verlos nie, jy is nie gewas nie, jy is nie verlos nie, dan is hierdie woorde nie vir jou nie. Jy mag dit nie as jou eie reken nie, want hy sê dit vir die kinders van die Here. So kinders van die Here, vir julle sê hy, hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Mens verloor soms fokus, en hoop op hierdie lewe. Maar hierdie lewe kan vir jou niks bied nie. Maar hoop op die persoon van Jesus. Nie op die kruis nie. Nie op die opstanding nie. Hoop op die persoon van Jesus Christus. Jy ken daar die liedjie. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Deur sy kostbare bloed het hy my vrygekoop. Hy is my anker en my vaste hoop. Dan gaan die koortjie, ek behoort nou aan Jesus. Niks sal my ooit van hom kan skei. Niks. Hoop. Hoop op die Here Jesus as persoon. Hoop op die werk wat die Here Jesus doen. Werk die Here Jesus vandag. Wanneer laatst het jy die Here Jesus gesien werk? Ek wil u gou 'n getuienis vertel wat vir my baie na in die hart is die laaste maand. 'N maand terug toe preek ek oor Elia. Ek weet nie of jy kan onthou nie, Elia daar op die berg teenoor die Baal priesters. En toe hy daar klaar daai oorwinning gehad het, toe staan hy alleen. En hy stap alleen af en hy bid en die Here stuur die reën. Maar hy so stoksiel alleen. Daar is nie een priester saam met hom nie. Hy arbei vir die Here alleen. En die Here kom by hom en sê, Elia, jy is nie alleen nie. Ek het 7000 priesters wat die knie nie voor Baal gebuig nie. Ek het vir my 7000 manne uitgehou. Wat die knie nie gebuig het nie, wat my dien. En daarin verbly Elia, terwyl ek al besig was met die boodskap, sê ek vir die Here, ag Here, ek voel so alleen. Ek het 2 broers en 'n suster, wat in die kerk groot geword het. My oupa Hans, het in die 70s en 80s, saam Israel toe gegaan. Uit die Egie kerk uit. My oupa het die predikante se karre, ook in die karbedryf, hulle karre gediens en verkoop en stand gehou. Die Egie kerk se predikante. My oupa was lief vir hierdie kerk. En hy het 6 kinders gehad. Van daai 6 kinders is net my ma nog oor in die Egie kerk. My ma en my pa is al oud. Terwyl ek voorberei daai tyd, sê ek vir die Here, ag Here, ek voel so alleen in die Egie kerk, my familie. Wil nie meer die Here dien nie, hulle is of oor charismate toe of hulle is, sit by die huis. Ek wil nie meer die Here dien nie. En in die week vakantie wat ek gevat het, gaan kamp ons 'n bietjie. Toe ek die karavaan opslaan, toe sien ek my hier 2 karavaanplekke van my af. Hier slaan 2 predikante, ook hulle karavaane op van die Egie kerk. En ek sug eers, want ek net 'n bietjie alleen gewees het. Nou moet ek weer saam met hulle preek praat, en
Nou, ek sien hulle is vir hulle nie. Maar terwyl ek daar is en nooi ons braai een aan saam met hulle, toe sê die een predikant vir my, weet jy dat daar van jou familie in die kerk is? Ek sê nee. My familie is in Pietersburg en my familie is in Nelspruit. En ander is in die Kaap. En hy is in Witbank. Hy sê nee, twee van jou neefies is by my in die gemeente. Ek sê, kan nie wees nie. Hy sê, ja, die wat in Nelspruit was, die werk het toegemaak en hulle moes nou oorkom naar die myne toe op Witbank. Zwaar gegaan. En hier die dominee sê toe, hoe die Here ingegryp het in my neefies se hart en lewe. Dat my twee neefies wat die Here nie gedien het nie. Nou, op sy kerkraad sit, al twee my neefies, saam die Here dien. En die eense vrou is die sonnaarskoolse superintendent. Sy hardloop, hulle sê sy roer, daai gemeente se sonnaarskool. Ek word so bewoon my hart, want ek het vir die Here gevra, Here, ek voel so alleen, en daar op die vakantie toe wys die Here my, Ricard, jy is nie alleen nie. Ek bou my kerk. Getuienis op getuienis van hoe die Here nog werk. Laas week, toe pak Natasha sy rekenaar op. Met alles op. En die week, toe voorsien die Here op een bovenmenselijke manier, een laptop 10 keer beter as wat sy gehad het. Soveel getuienisse wat ons kan vertel, en ek hoop dat u het nog getuienisse in die hart, van hoe die Here dageliks werk, en dat u nog kan hoop op die Here, want die Here is 'n God wat werk. Liewe vriende, hoop op hom, nie net vir hierdie lewe nie, maar vir die lewe hierna. Ek wil u gou vra, hoor gou saam met my vers 33, en dan gaan ek 'n konklusie maak. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In hierdie wêreld sal julle baie verdrukking hê. Maar hou goeie moed, want ek hierdie wêreld oorwin. So hy sê, hy het hierdie wêreld oorwin, maar ons gaan deur hierdie verdrukking gaan, om by die lewe hierna te kom. Verstaan u dit? So ons gaan deur hierdie verdrukking gaan, om by 'n plek uit te kom. Wat is vir u die lekkerste? Om Kaap toe te ry, of om terug te ry? Soontoe. En as jy daar is, daar in 'n tentjie of in 'n karavaan, vir hoe lang gaan jy daar bly, tot jy wil terug gaan huis toe? Is daar 'n begeerte om terug te gaan huis toe? As 'n begeerte om terug te gaan huis toe, het jy al moeg geword vir vakansie? En wat begeer jy dan? Ek wil net by die huis kom. Ek wil net by die veilige hawe kom. Ek wil net huis toe gaan. En ja, as Dr. James Gray wat skryf, who could mind the journey when the road leads home? Who could mind the journey when the road leads home? Nee, vriende, op hierdie wêreld sal hulle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ons is op pad huis toe. Ek wil huis toe gaan. En hier is nie my huis nie. Ek wil huis toe gaan. Daarom sê hy, hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Abraham het teen hoop op hoop geglo, toe daar nie meer hoop was nie, toe moes hy aanhou hoop. Handelinge 26 vers 6 tot 7 sê, hoop op sy beloftes. 1 Tessalonisense 4 vers 13 sê, ons treur nie soos hulle wat geen hoop het nie. Sê vir my, as Tannie Nelly moet sterf, is sy vir ewig verlore.
of is hy vir ewig by die huis? Daarom het ons hoop. Ons treur nie soos hulle wat geen hoop het nie. Ons hoop is op hom, dat hy groter en magtiger is as wat ons kan dink. Job 31 vers 24 praat van 'n ydele hoop. 'N hoop wat tot niks gaan nie. 1 Petrus 1 vers 3 praat van 'n lewende hoop. Kinders van die Here het 'n lewende hoop. 1 Johannes 3 vers 2 sê, geliefdes, nou is ons kinders van God. En is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself. So as daar iemand vanmôre hier sit met 'n hoop op Christus, dan sê die woord, dan reinig jy jouself, soos hy rein is. En jy doen alles in hierdie lewe, om die lewe hierna soveel heerliker te maak. Is daar iets wat jy kan doen, om die hemel meer aangenaam te maak? Ek wil sê ja, om siele saam te vat, en te sit in die hemel, te sien, maar hier is die siel, wat ek bereik het vir die Here. Jy kan nie hierdie wêreld lief hê of die dinge van hierdie wêreld nie, of op dit hoop nie. Kinders van die Here sal moet by 'n punt kom waar ons hoop op die lewe hierna. En dit wat ons nou deurgaan, weet dat hy is in beheer. Ten volle in beheer. Soos ek vir u gesê het, toe die Here Jesus hierdie woorde sê, sê hy dit nie maar net, ag sterkte, of ek dink aan jou, of ag ek bid vir jou, of hou moed nie. Met al sy kennis en wysheid, sê hy, in beheer, hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin, hoop volkome op my. Want jy is op pad, huis toe. Hoe donkerder dit word in hierdie wêreldjie, hoe groter hoop ek, is jou hoop, om vast te hou aan die Here. Mag die Here ons help en ons genade gee, kom ons bid saam. Here, U sê, ons gaan verdrukking hê. Maar moenie daaroor worry nie. Moenie worry oor die pestsiektes nie. Moenie worry oor die staat en die korrupsie nie. Moenie worry oor hierdie wêreld nie. Hierdie wêreld gaan brand. Gaan uitbrand, sê 2 Petrus 2. Alles wat ons nou as iets ag u as niks. En baie van die goed wat ons as niks ag u as hoog. En ek wil vanmôre kom bid, Here, dat u 'n vaste hoop op die lewe hierna, op Jesus se werk in hierdie wêreld, dat u 'n vaste hoop op elke kind van die Here se hart sal vasbrand vanmôre. Maar Here, as daar vanmôre hier iemand sit, wat weet, hulle is nie gered nie, dan moet ek vanmôre vir hulle sê, hulle kan nie aanspraak maak op sy hoop nie. Want is sy hoop wat teen hulle gaan tel, is sy hoop wat hulle gaan verdoem, tot in die ewige verderf in. So vir die ongeredde, dat hy die Here mag soek, totdat hy gered word. En dan kan hoop op die Here. Maar vir die geredde, wil ek vanmôre sê, hoop op die Here Jesus. Hy is vandag in beheer. Ek eer u Here, vir u goedheid en u genade. Verhoog u self, en ons gee vir u al die eer. Amen.